Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ons wil braaivleis hou. Nou sê die een, kry houtskool. Chaka. Die ander een sê nee, hout, mens braai net met hout. Uiteindelik toe die houtmense gewen en ons het hout gekry. Hout aan die brand opgestapel en reggesit en ons het blits onderin gedruk, blits aangesteek en die blits het mooi gevat. En so rukkie later is die blits uitgebrand, maar die hout het nog nie vlam gevat nie. En ons het weer blits ingesit en dieselfde storie het homself herhaal, dat ons later die hele pakkie blits opgebruik het. Gelukkig was daar nog 'n pakkie blits en ons het weer blits. Maar toe kom ons agter dat hierdie hout is eintlik maar nog nat. En hy gaan net so rukkie, dan brand hy en dan begin hy geweldig te rook. En maar hy vat nie vlam dat hy nie kan lekker brand nie. En terwyl ek nou ook na die situasie sit en kyk, toe besef ek ons as Christene is partykeer so nat. Ons die vuur van die Heilige Gees kan kom en ons aan die brand steek en probeer en dan net so kort vlammetjie, dan brand ons net en dan is dit net rook. Dan gee ons rook af vir die wêreld en niks wat mooi is kom dan tevoorskyn nie. Die rook stink, want dit is nat rook wat daar uitkom en die vlamme is nie daar om ons einddoel te bereik nie. My vriend, moenie wees droë hout eerder as wat jy nat hout is en niks werd is nie. Wees droog, dat die soete Heilige Gees kan brand deur jou lewe, dat jy 'n welaangename geur ook kan afgee. My vriend, moenie net rook en smeel nie. Brand vir die Koning van Konings. Herlewingsgroete.